It's competition time for our viewers. Subscribe to the Plaas TV YouTube channel and stand a chance to win a Johnson's packable jacket with almost 800 Rand. It's easy to enter. Just subscribe to Plaas TV's YouTube channel, then WhatsApp your name, surname and email address to 066-138-5771. The winner will be announced on the 17th of November 2020. So make sure you don't miss another episode of Plaas TV. Goeiemôre en welkom by Plaas TV. Die Werkloosheidsversekeringsfonds is 'n tydelike veiligheidsnet vir korttermynverligting aan werkers wanneer hulle werkloos raak of om spesifieke redes nie kan werk nie. Dit het veral handig te pas gekom gedurende die inperking, maar nie sonder 'n hele klompie uitdagings nie. Advokaat Christof Dames van die LWO werkgewersorganisasie gesels vanoggend met ons hieroor. Daarna kyk ons na 'n interessante gesprek met Nico Verhoef van Witsenberg Properties oor kersieverkope. Maar bly ingeskakel vir die jongste landbounuus. In the news, veterinary technicians from the Western Cape Department of Agriculture recently presented workshops to smallholder livestock farmers in Klapmuts. According to Western Cape Minister of Agriculture, Dr. Ivan Meyer, the department's veterinary services support smallholder livestock farmers through free training and other services. Free services include primary animal health care, vaccinations of production animals against diseases, and tests for conditions such as brucellosis, as well as swine and avian influenza. John Deere Africa Middle East recently announced a new leader for its marketing and sales activities. Jacob Beyers has been appointed to the role of Managing Director for the Marketing and Sales Head Office in South Africa. Beyers will lead the company forward in the implementation, integration and expansion of the Agricultural, Construction and Forestry Division into the Ag and Turf Channel for the African continent. And during last week's wool auction, the market retracted by 2.2% to close on 145 rand per kilogram. The currency traded at stronger levels for most of the sale. The Australian market declined by 6.6% last week amid a larger than usual offering, which the market struggled to absorb. This resulted in a lower sales clearance. And that's today's news, but don't go away. Die Werkloosheidsversekeringsfonds is ons volgende onderwerp van bespreking en nogal toepaslik vir die tydperk waardeur ons gaan en die res van die wêreld as ons nou dink aan COVID-19. Maar wat is die doel van die Werkloosheidsversekeringsfonds en wie kwalifiseer daarvoor en wie kon byvoorbeeld nie geëis het nie? Dis van die vrae wat ons vandag beantwoord kry deur advokaat Christof Dames van die LWO werkgewersorganisasie. Christof, wat is die doel van die Werkloosheidsversekeringsfonds? Ja, ek dink die Werkloosheidsversekeringsfonds, wat ek dink soos dit meer bekend staan, UIF, dis 'n tydelike verligting vir werknemers wat nie meer werk nie of nie meer in staat is om te werk nie. So redes vir dit kan strek van werknemers wat afgedank is, afgelê is, wat op kraamverlof is, surrogaatmoederskap verlof, ouerlike verlof, aannemingsverlof of werknemers wat tydelik of permanent ongeskik verklaar is vir werk, medies. Dit kan ook gebruik word vir werknemers wat op kort tyd geplaas word en wat inkomste wat verlies gely het aan inkomste weens kort tyd. So dit is die basis die hoofredes waarvoor die fonds aangewend kan word. En wie dra by tot hierdie fonds? So 2% van die werknemers se salaris moet bygedra word. Nou 1% kom van die werknemers se kant af en 1% kom van die werkgewer se kant af. Ons kry baie keer werkgewers wat ons bel en sê luister, kan ons nie 'n aparte spaarrekening stig vir die werknemers nie? Ons sal meer bydra en dit sal meer voordelig wees vir die werknemers nie. Nou, alhoewel dit 'n baie goeie idee is en dit met bona fide intensies gedoen word, kan werkgewers nie daai verantwoordelikheid vryspring om werknemers wat geregistreer moet word by die fonds, die werknemers wel te registreer nie. Nou, sedert die nasionale ramptoestand op 15 Maart afgekondig is, kon talle werknemers
van voordele eis, en ons denk nou maar aan die sogenaamde TERS of TERS, waarom kon sekere mense dit nie doen? So daar is een paar redes, maar ek denk die drie hoofredes, hoekom werkgevers nie die fondse ontvang het nie, en hoekom werknemers nie hulle uitbetaling gekry het nie, is daar is talle werknemers wat geregistreer moes word in gevolg die wetgeving, as jy gaan kyk na die bepalings van die wetgeving. Nou, werkgevers het nagelaat om die werknemers te registreer, en daarover kon die werknemers nie eis nie, want hulle was nie geregistreer gewees by die fonds nie. Nou, die fonds het gesê, dat as gevolg van die werkgevers nalatigheid, gaan die werknemers nie benadeel word nie, en hulle sal steeds uitbetaal word, en die gelde sal dan verhaal word van die werkgever, as gevolg van hulle nalatigheid. Dit is nog steeds een proces, en dit is ook om die werknemers nog nie hulle gelde ontvang het nie. Nou, die andere rede is, daar is werknemers wat, as jy gaan kyk na die wetgeving, bijvoorbeeld werknemers wat minder as 24 uur by werkgever werk, daai werknemers moet nie geregistreer word by die fonds nie. Nou, dis ook om daai werknemers ook nie gekwalificeer het by die fonds om tersgelde te kry nie. Die fonds het deur ons gesê, hulle sal een uitsondering maak en daai werknemers sal tersgelde uitbetaal. En ek denk die laaste rede, en ek denk dis seker die meest algemeenste rede, is die stelsel was net absoluut onmoontlik geweest om te gebruik. Ons het dagelijks werkgevers gehad wat gekontak het en gesê het, hulle weet nie werk dit nie, hulle moes herhaaldelik hulle dokumentatie indien of hulle moes herhaaldelik nuwe inligting indien en het nog steeds nie reg gekom. En ek dink op die einde het hulle net absoluut opgegee en gesê dat hulle kan dit nie meer doen nie. So, dis die drie hoofredes hoekom werknemers nie hulle geld ontvang nie en hoekom werkgevers nie uitbetalings ontvang het nie. Maar dit is nou verleng, nee? Dit is verleng, ja, saam met die ramptoestand. So ons wacht maar weer vir die president om te praat en vir ons te sê wat precies daar gaan gebeur. Christof, as ons praat van voordele wat geëis kan word, waarna verwys ons? Ja, so ek het nou vinnig genoem van die voordele. Ek denk die voordele wat gebruik word, waarvoor die fonds gebruik word, is werknemers wat nie meer in staat is om te werk nie. So as jy medies, tydelik of permanent medies ongeskik verklaar is vir diens, kan jy eis. As jy afgedank is, nou as ek sê afdank is dit nie met alles nie. As jy bijvoorbeeld dros, kan jy nie van die fonds eis nie. As jy ook bedank, kan jy ook nie van die fonds eis nie. As jy afgelei word, of ek denk geretrench word, ek denk dit is dalk 'n meer bekende woord, as jy op kort tyd geplaas word en jy leie verlies aan inkomste, kan jy daai verlies van die fonds verhaal. En dan natuurlik jou kraamverlof en die nuwe verlof wat nou in werking getree het, met die wysiging in die begin van die jaar. So dit is jou surrogaatmoederskapverlof, aannemingsverlof, ouerlike verlof. So dit is die voordele wat van die fonds geëis kan word. Nou ja, baie dankie vir jou tyd vanoggend. So sê Christof, advokaat Christof Dames van die LWO Werkgewersorganisasie, en ons het vandag gesels oor die Werkloosheidsversekeringsfonds, of soos dit beter bekend staan, UIF. Goeiemôre kykers, daar is 'n termynmarkverslag waarna gesien word dat mieliepryse verlede week onder druk gekom het, wit mieliepryse wat 3.9% af is en geel mielies wat sy prys 3.3% af is vir lewering in Desember. Hierdie dalings in pryse is as gevolg van laer internasionale pryse met koronavirusgetalle wat toeneem in Amerika en Europa wat bietjie die mark onder druk plaas as gevolg van die aanvraagvolume. Koringpryse is ook effens laer met 0.6% terwyl sonneblom en sojabone steeds goed ondersteun word en die prijse onderscheidelik met 2.7 en 1.7% op is. Hernieuwde pogings van inperking in veral Europa het ook veroorsaak dat die olieprys skerp daal verlede week met 11.3% as gevolg van die laer moontlike vraag. Die rand het effens verswak teenoor die dollar met 0.6%, maar veld gewen teenoor die pond en die euro met onderscheidelik 0.5 en 0.8%. Nutrifeeds, die formule vir sukses. Kersfees koekstryf is perfek, soos ons sê, sonder 'n cherry on top nie. Nou, True Cape is bekend vir hulle appels en pere, maar so ook, omdat dit goed gaan hierdie jaar, kersies. Kersies is deel van vanjaar se trots. Nou, een van hulle grootste produsente is Witzenberg Properties en ek gesels met die finansiële direkteur Nico Verhoef. Voor ons oor die 2020 seisoen gesels, wat het in 2019 gebeur? Lise, ja, 2019 was het teleerstellende kersie oes gewees. Ons het ongeveer slechts 30% van een normale oes afgehaal, maar dit was een verskynsel wat recht deur die bedryf plaasgevind het. En dit kan hoofsaaklik toegeskryf word aan die nadraai van die droogte.
as ook warm temperature gedurende die bloeitydperk van die kersies. So wat verwag julle van 2020? 2020 lyk baie beter. Ons verwag verseker 'n baie groot verbetering op 2019, alhoewel vroeë aanduidings is dat ons steeds nie rekordoes te gaan hê nie en dit 'n gemiddelde oes kan wees. Waarom word dan na kersies as 'n hoë waarde gewas verwys? Lisa, die belangrikste rol wat faktor daarso is dat kersies behaal 'n baie hoë prys per kilogram op die mark en mits jy dan nou die genoegsame tonne kan bysit by produksie, veroorsaak dit dan 'n baie hoë bruto boerdery inkomste per hektaar wat maar die maatstaf vir ons in die akkerbou of die vrugtebedryf is op die eind wat is die uitbetaling wat jy per hektaar vir vrugte op die plaas kry. Kom ons gesels 'n bietjie oor die produksie van kersies. Waarvan hou 'n kersie? Lisa, die nommer 1 faktor wat kersies van hou en dit is nou wat ons dink kersies van hou, want kersies is 'n baie moeilike gewas om mee te boer. Die nommer 1 is koue en dit is nie net koue eenhede in totaal nie, maar kersies soek 'n baie hoë koue eenhede vroeg in die winter sodat die bome in vroeë dormansie inforceer kan word. En dan soek kersies goeie besproeiing, alhoewel kersies minder water as ander sagte vrugte gebruik, moet jou besproeiing nog steeds goed en effektief wees. Kersies hou ook daarvan om op goed gedreineerde grysagtige grond geplant te wees. En dan wat, soos ek reeds genoem het, wat baie belangrik is by kersies, is om 'n gematigde lente temperature te hê, waar die gemiddelde temperatuur nie verkieslik nie hoër as 20 grade Celsius moet wees nie. Nou die pluk en verpak van kersies, wat word daar vereis? Ja, die eerste uitdaging is, omdat dit 'n klein vrug is, moet jy 'n groot arbeidersmag hê wat oor 'n kort tydperk jou oes optimaal kan oes. Baie belangrik is om jou koue ketting vanaf pluk tot by die eindverbruiker baie goed te kan bestuur. En indien kersies se koue ketting goed is, het dit eintlik 'n baie goeie hou vermoë. Maar dit is baie belangrik om jou koue ketting goed te kan bestuur. Dit is 'n klein vrug soos ek genoem het en vereis baie arbeid en dit is word maar nog steeds met die hand finaal verpak. Al gebruik ons tegnologie in die verpakkingsproses. En dan soek die mark 'n sekere vruggrootte. Nou dit die vruggrootte wat die mark soek is 26 mm en groter. Nou, hoe langer 'n kersie aan die boom sit, hoe groter word hy en hoër sy suikers, maar dan is dit 'n baie fyn kuns om teen optimale pluk rypheid te pluk sodat die vrug nog steeds 'n baie goeie hou vermoë het. En dan in die pakproses probeer ons maar om soveel as moontlik klas 1 vrugte te kan pak, want dit is waar jou opbrengs lê is by klas 1 vrugte. Daar is nie regtig 'n mark vir klas 2 of sap vrugte by kersies nie. En Nico, voer ons kersies uit? Ja, Lise, ons van op Bordkruis en nuutste syfers van die ongeveer 640 ton wat in 2019 geoes is daar so 360 ton uitgevoer, nagenoeg 37%. Om uit te kan voer, moet jou kwaliteit reg wees en dit is vruggrootte, nommer 1 kleur en suikers. Witsenberg Properties op die stadium verpak en bemark oor die 90% van sy produk plaaslik en dit is danksy die knappe bemarkingspan van True Cape, omdat die plaaslike mark steeds sulke goeie pryse bied. Ons bemark hoofsaaklik by Food Lovers Market, Freshmark wat nou Shoprite Checkers is en Woolworths. Dit was dan Nico Verhoef van Witsenberg Properties wat vanoggend met ons gesels het oor kersies.
Standard Bank. Voluit vorentoe. Netafim. Grow more with less. Wil u een top drop hê? Baie Boost is een gebalanceerde voedingsaanvulling wat u sal help om die diere se volle potentieel te bereik. Baie Boost help om die diere se reproduksie, produksie en immuniteit te verbeter. Voor u een voedingsaanvulling kies, kyk eers wat die produk die meeste regmerkies het. Kies Baie Boost en sluit vandag by die top drop span aan. Beskikbaar by u dieregesondheidsverskaffer of vra u by 'n agent. Die bedreigde Natuurlewe Fonds veg al vir jare onverpoos om die voortbestaan van bedreigde spesies te verseker. Moenie Woensdags episode van Plaas TV misloop wanneer ons met Constant Hoogstad hieroor gesels nie.